Welkom by Ligsaadjies se dag 1 van die Adventkalender. Ja! Het jy jou geskenkie al uitgehaal? Haal hom so lank uit. Kom ons maak hom saam oop en kyk wat is daar binne. Kaartjie, haal jou kaartjie uit, laat ons sien wat staan op jou kaartjie. Wat's hierdie? Is dit 'n ballon? Dis 'n ballon. Wat doen ons daarmee? Kom ons kyk. Kom ons kyk wat doen ons met daai ballon. As hy, jy kan. Jy kan. Jy kan. Moeilik. Net nie te veel opblaas nie, maar net nou bars hy. Wat is in die ballon? Nou is jou asem in die ballon. So kom ons lees wat staan op vandag se kaartjie. God se asem gee lewe. Julle het nou gesien, Tannie Chanel het daai ballon nou baie groot opgeblaas. Het jy ook jou ballon so groot opgeblaas? Blaas hom op, laat ons sien. Baie mooi, baie mooi. So, vandag se Bybelvers is Genesis 2 vers 7. Toe blaas hy sy asem in die mens se neus en die mens het 'n lewende wese geword. Toe God die mens gemaak het, het hy nie net 'n liggaam gemaak nie, nee, hy het ook sy asem ingeblaas. Hy het so geblaas. Het jy asem in jou longe? Maak so. Daar sy. Dit kom alles van God af. Hy het asem in ons longe ingeblaas. So jou geskenk is 'n groot ballon. Jy moet hom vat en vir ons baie groot opblaas en jy moet onthou, al daai asem wat in jou longe is, kom net van God af. Onthou, God se asem is in jou. Hy het jou baie lief en jy is baie, baie spesiaal vir hom. Baie dankie maatjies. Ons sien julle môre vir dag 2.